Ek is op in die berg foto's geneem van die veldbrand en ek het toe afbeweeg en op pad terug het ek gehoor dat skote wat deur die polisie geskiet word. Ek het in die rigting van die skote beweeg en ek het 'n groep mans gesien staan. Ek het na hulle toe beweeg en myself aan hulle voorgestel. Ek het my Media 24 kaart aan hulle gewys en die ou het my hand geskud en gesê hallo, en van sy groeplede het toe agter om my beweeg en ek het skielik net gevoel hoe iemand van agteraf my kameras van my skouers af probeer ruk. Ek het die kameras vasgegryp en in die gespook om die kameras vas te hou, het ek op die grond geval. Een groep mense het toe rondom my gevorm en begin my skop en slaan terwyl hulle die kameras probeer afvat het. Ek het my identifikasiekaart om my nek gehad met my selfoon in 'n spesiale sakkie. Hulle het dit van my nek afgeruk, die selfoon gesteel en die identifikasie gelos. Die een kamera is gesteel met sy nek strap aan en die ander kamera, die bekleierery oor die kamera was so erg dat die nek strap afgebreek het van die kamera. So dit is tans wat ek oor het van my kamera en so. Die polisie het toe op die toneel opgedaag en op die mense geskiet, maar hulle het op teen die berg in die windbeet in gehardklip en dit was net nie vir my veilig om agter hulle te probeer aangaan om my kameras te kry nie.